Kyk, hierdie koufront is op Kaapstad se voorstoep, so kom ons kyk waar gaan dit reën. Die front tref die Wes-Kaap 'n vroeg donderdagoggend en gaan reënbuie bring vir die suid- en westelike dele van Suid-Afrika, maar dan gaan die front ongelukkig vinnig verswak. Vir die koufront verwag ons steeds sterk noord-noord-weste winde oornag tot donderdag oor die kusgebiede. 'N Taamlik sterk tot sterk noordweste wind gaan ook optel oor die sentrale dele van die Kaapprovinsies en dan later gaan 'n sterk weste wind versprei langs die suidkus. Ligte reën by aanvanklik oor die suid-westelike dele, 60% kans vir die Skiereiland Kaapstad, asook dele van die Boland en die hoë liggende gebiede met net 'n 30% kans vir die omliggende gebiede, asook allangs die Weskus. Dit gaan 'n bewolkte, koue en 'n winderige donderdag wees vir die Wes-Kaap. Oggend reënbuie sal val oor die suid-westelike dele, 'n 60% kans vir oggendreën in Kaapstad en net 'n maksimum van 16 die middag, asook in Hermanus en 'n Bredasdorp. Daai noord-weste wind gaan taamlik sterk tot sterk waai voor die koufront oor die sentrale dele van die Wes-Kaap. Weggelbrande is moontlik die middag asook in groot gedeeltes van die Oos-Kaap as gevolg van die droë, winderige en warm weer. Die noordweste wind gaan ook bergwindtoestande veroorsaak vir die kusgebiede van die Oos-Kaap en die kook gaan styg tot 31 die middag in Oos-London en 'n maksimum van 30 in Port St. John's met 'n suidweste wind wat waai langs die kus. Dit gaan 'n sonskyn, warmer dag wees vir KwaZulu-Natal. Die kook styg tot 31 in Pietermaritzburg en 'n warm 28 in Durban, Ladysmith asook Newcastle en Vryheid. 'N sonskyn dag vir Mpumalanga, 'n maksimum van 23 die middag in Emalahleni met 'n weste wind wat waai en heel wat warmer in die laagveld met 29 in Skukuza. Dit gaan ook 'n sonskyn dag wees in Limpopo, maksimum temperature so in die middel tot hoë 20s. Die kook gaan styg tot 26 in Mokopane en Morimolle asook Lepelale. Dit is nogal skoelerig aanvanklik in Noordwes en dan later raak dit sonnig. 'N Weste wind tel die middag op oor die westelike dele met temperature in die middel 20s. Die Suid-Afrikaanse Weerdiens waarsku teen weggelbrande in die Noord-Kaap as gevolg van 'n taamlik sterk tot sterk noordweste wind wat gaan waai voor daai koue front oor die sentrale en suidelike dele. Dit is koel tot koud aanvanklik in die Vrystaat, maar dit is 'n sonskyn warmer middag met 26 in Bloemfontein en 'n noordweste wind wat ook later lastig waai oor die westelike dele. En dan in Gauteng 'n maksimum van 23 in Johannesburg en 25 in Pretoria. Ons beweeg na ons buurland toe en dit is sonnig oor die suidelike dele met 25 in Keetmanshoop, 29 in Mariental, miskolle aanvanklik in die omgewing van Walvisbaai en die kusgebiede en dan sal dit 'n droë en baie warm dag wees oor die noordelike dele. Nou die koufront beweeg vinnig suid, maar hoog wat terug agter die koufront gaan Vrydag net ligte reënbuie inbring en 'n koeler weer vir Oos-London asook die wilde kus, maar dis 'n sonskyn droë dag vir die res van Suid-Afrika. En dit gaan 'n droë saterdag dag wees, sonnig oor die sentrale, suidelike en oostelike dele. Is steeds nogal skoelerig oor die kusgebiede met temperature so onder 20 grade, maar warm in die noordooste met 26 in Pretoria, 27 in Mahikeng en Polokwane. Wel, dis al van my af. Onweer of mooi weer, geniet jou dag.